Dis tyd vir 'n luukse snoepwinkel, maar hierso is dit sommer gratis saam met Jacqueline Venter en al die kinders gaan môre bly wees, want ek dink almal gaan hierna lus wees en geïnspireerd wees om melktert te maak vir Melktertdag. Vir Melktertdag, môre is Melktertdag so aan. Ek is so opgewonde om my idee met jou te deel met die land. As jy nou wil iemand môre impress, soos ons sal sê, kan jy nou vanoggend by ons 'n paar tips kry hoe jy niemand se ma se melktertresep kan gebruik, net vooraf maak en dan op 'n klomp kreatiewe maniere sommer bymekaar sit. Kom ek wys jou hier. Wat van 'n cupcake wat met melktert gevul is en dan 'n melktert botterroom versiering bo-op? Oh. 'n Jaffle, 'n knypkoek, soos Elvis Bruce sal sê. Maar hierdie een het melktert in, so dis nie 'n jaffle nie, dis 'n maffle. Kyk nou net, ag, dis oulik, 'n maffle. En dan 'n filo pakkie met melktert vulsel, 'n klein tertjie, short crust pastry, soos ons dit in Engels sou noem, en 'n pannekoek. Mense, dit is mos nou Afrikaans en lekker melktert. Haai, Sommer weet so jy, maklik. En dis eintlik so lekker, want jy kan baie van hierdie deegies vooraf koop. Ek sien altyd op na melktert maak vir die deeg wat die kors wat so moeilik is. Maar hierdie kan jy vooraf koop, jy moet net die vulsel maak. Kyk hoe maklik is dit. Jy maak net die voorstel. So kom ek trek weg en wys ek jou hoe maklik is dit. So as jy mens nou melktert maak, kry jou beste resep. Dis hoekom ek dit noem niemand se ma se melktert, want daar's altyd iemand in die familie wat 'n beter melktert resep het. Ag, mense maak die een waarvan jy hou en eet dit en geniet dit. Die lekker deel lê dan daarin dat jy jou melktertvulsel nou vir my so bietjie stywer moet maak en dit doen jy deur jou cornflour, jou maizena, so bietjie meer by te sit. So 15 ml by. Want soos jy kan sien hier, moet ons dit nogal stewig kan hê en Hy dis moet hoe mooi jy dit reg stol, kry. ja. Mooi kan stol. Onthou om nou toe te maak. Ons gaan nou nou hierdie gebruik nie. Dit was maar net om jou te wys. Maar nou kom ek wys jou die eerste een en dis nou hierdie oulike filo bakkie. Kyk hoe pragtig is dit. Dit is Nou wat beautiful. ons hier gaan doen, is ons gaan die filo aan mekaar sit. Dit is 'n fikkel ding om mee te werk. Ek moet sê, jy sê vir hierdie filo, "Filo, ek is jou baas." En dan pak jy dit aan. Dis 'n goeie filosofie om te hê, hoor. Kyk nou net. Sjoe, ons is soms skerp hier vroeg in die oggend. Dink jy dis die muffins en die melktert? Moet wees. So wat jy doen, is as jy met filo deeg werk, onthou altyd hy moet uit die yskas uitkom. Ons het nou so 'n paar minute hier gestaan. Smelt vir jou botter, want ons gaan dit tussen die laagies sit om juis hierdie korsie wat so lekker kan kraak bymekaar te sit en dan infuse ons dit met kaneel. Hoekom? Want dis melktertgeure. Natuurlik, hoekom nie? So nie net is dit mooi nie, so is ons ook op 'n reis wat lekker is. So nou neem jy jou filo, sien julle ek het dit in kleiner Blokkies vierkantjies of gesny, blokkies ja. gesny. Wat jy doen of hoekom jy dit doen, is net omdat ons dit in die muffin pannetjie wil sit. So hou jy dan nou aan met jou laagies. Ek het nou so verkeerde kant om hierso. Kyk nou net hier. Hy moet nou onderkom, Daar nê? hy kom nou onder en dan sit ons nou hierdie een so bietjie skuins bo oor, juis om daai kant te kry. En dan sit jy weer jou botter oor. Die botter maak dit krakerig en heerlik. So hou jy nou aan met jou laagies totdat jy voel dis dik genoeg. Kan jy nou al hierdie geure sien? Ek kan dink as daai kaneel in die oond ingaan, dan is dit verby. Dis lekker. Die hele huis gaan lekker ruik. Druk dit dan in jou voorafgespuite muffin pannetjie. Sien julle hy hang nou so bietjie oor. Hy sal krimp en dan sit jy dit in die oond op 180 grade totdat jy dit gebak het dat dit mooi bruin is. Nou dan as dit uitkom, kry jy nou hierdie pragtige krakerige ding. So aan sit vir ons die kant neer. Dan wys ek vir julle. Hoe gaan ons nou na die volgende stap toe? So nou om al hierdie lekker goed bymekaar te kry, is dit nou eenvoudig. Jy kry 'n spuitsak. Sit dan nou jou melktert wat so bietjie stewiger is binne-in. Ek het nou sommer twee sakke vir ons hier gemaak, want ek dink ons gaan nogal proe Een ook. vir Suan, een vir Jack. Daar sy en die graad 1 wat sy by die huis het wat sy moet bederf. En dan begin ons vul. So kom ons trek weg met pannekoek. Jy kan pannekoek koop. Jy kan pannekoek by jou naaste supermark koop of jy kan dit self maak. Ek het sommer Of nie. Wat jy dan doen, is neem jou spuitsak en jy hoef ook dit nie in 'n spuitsak in te sit nie, maar dit lyk net altyd mooi. Ek hou van goed wat mooi lyk en lekker proe. Maar as jy by die huis is, kan jy dit net smeer. Ek pipe dit, soos ons nou sal sê. My Engelse woorde vanmôre is nogal baie hier. Ag nee, man. Baie dankie vir die vergifnis. Wat 'n ou Engelse woordjie nou Wat 'n ou tussen vriende oor 'n ou pannekoekie, verstaan jy? Sit jou kaneel oor, sit nou natuurlik soveel oor soos wat jy van hou en rol dit en sien daar. Kyk hierdie lekker pannekoek Hy lyk wat baie nou net mooi. daarin Daar's is. 'n happie vir Boetie. Vir Boetie wat nou gaan saamvat. Julle, vanmôre het ons baie conundrums hier in die kombuis. Ag, is so lekker. So, Wat dan doen ons nou? Knypkoek, soos Elvis Bruce sal sê. Elvis. Elvis, ons mis jou, kom kuier bietjie in die groot kombuis, se pink kombuis. Ja. Dit sit jy dan nou binnekant voordat jy hom op die vuur maak of dan nou op jou stoof en kyk hoe mooi set hy dan nou binnekant. Weereens, jy het nou kaneel nodig. Wil jy dit nie daar op ons pragtige pink bord vir ons sit nie? Elvis se melkknypkoek. Daar sy. Ons gaan dit nou nooit weer kan onthoor nie. Onthoor nie. En dan om daai filo bakkie wat nou al in die oond mos nou lekker bak, sit jy dan nou ook weer eens. Ek het hierdie roosvorm piping punt in. Dit move my diep. Ek is mal oor dit. Dit is net vir my baie mooi. Dit move my diep, bro. Daai gaan een van die dae 'n rap song wees, hoor. Jy moet net luister. Snotkop, wie gaan vir ons 'n liedjie skryf? En dan kan jy ook vir ons pragtige filo happie dan nou Dit neersit. is baie Kan jy mooi. sien dat jou vriendinne gaan nogal dink jy is 'n voorslagvrou as jy so 'n filo doppie bymekaar sit? En die kinders. En die kinders. En dis nou juist wat Suan sê, daar waar ek nou elke dag rondloop op die gange en in ons kommersiële kombuis werk, is 'n cupcake mos nou altyd 'n wenner. So môre vir Melkterdag is hierdie een van die goed wat hulle die meeste van bestel het. Regtig. So bak nou 'n vanilla cupcake. Soos jou beste resep, Google 'n resep en dan kry jy een van die goedjies of jy vat jou duim en jy druk net eenvoudig 'n gaatjie binne-in. Hoekom? Hoekom? Want jy moet melktert binne-in sit. Hierdie melktert cupcake is gevul met melktert van jou drome en dan om hom ekstra spesiaal te maak, soos jy hier kan sien, meng jy botterroomversiering, jy ken mos jou resep en jy het al ons gesien dit maak met melktert. Sit dit terug in die yskas sodat dit 'n bietjie stywer word, want om daai pragtige punt te kry. Kyk hoe lekker lyk Daar dit. kom die sondebelasting nou. Kyk nou Dis net nou waar die weer. suiker en die botter Hierdie is volksbesit. Daar's geen sondebelasting nie. Hierdie maak ons happy. Dit gaan Vrydag net beter maak en ek kan sommer sien aan die glimlag op jou gesig, jou kind gaan môre net so lekker eet. Kwyl hier so af vir jou, hoor, liewe genigtig. Ek dink al die snoepie tannies is nou geïnspireer. Onthou, Jacqueline is 'n glorified snoepie tannie, nê? Sy het 'n kommersiële kombuis, maar sy gee om vir die kleintjies en vir al die grootes, die hele lot. Jy sorg vir julle gesin. Alle ouers en almal wat saam met dit is. As jy huis eet by ons, dan is almal gelukkig. Ai. En laaste net daai ou klein happie, as jy nou nie so avontuurlustig is om so groot iets te eet nie. Net hierdie ou klein happie. Almal sê mos altyd net die kleinste een. Gee my net 'n klein happie en op die einde eet hulle 6 daarvan. Of hulle net sowel 'n grote van die begin af gevat het. Absoluut. Maar hierdie is goed vir die gemoed, of ten minste vir die skuldgevoel, né? Vir die skuldgevoel, saam met 'n koppie koffie of daai lekker rooibos tee môreoggend, bederf jou geliefdes met melktert of cheers. Cheers, so Eet lekker. een saam met ons by 'n die shot groot ontbyt. melktert. Baie dankie. Geniet Melktertdag môre en gaan na die YouTube kanaal toe as jy weer na die video of die resep wil kyk. Baie dankie. Cheers.